Hallo graad 5. Ons hoop dit gaan goed met julle en dat julle gezond is en dat julle hierdie paar laaste weke lekker uitgerus het en ook daar die 5 hersieningsopdragte geniet het. Nou, baie welkom bij hierdie week se nuwe les en ek sien sommer uit om lekker saam te werk en saam te leer hierdie week. Nou kom ons begin. Ons gaan nou aangaan met eenheid 2.5 en dit gaan als oor lengte. So juffrou wil nou hê met 'n lyn trek onder die werk wat ons nou reeds behandel het en dan gaan jy 3 lyntjies ooplos waar ons hierdie plakkertjie van eenheid 2.5 gaan inplak wanneer ons mekaar weer sien. Dan gaan jy 'n lyntjie ooplos en vandag se datum vir my neerskryf en dit onderstreep en onder vandag se datum gaan jy vir my die opskrif neerskryf. Dit is lengte en dit ook onderstreep. Nou as jy dit klaar gedoen het, wil juffrou, jy moet jou pen vir my neersit en kom ons luister saam. Nou die vroegste eenhede waarmee lengtes gemeet was afmetings van ledemate. Nou julle hierdie was baie lank terug, dit was jare terug, dit was in die oertyd, het hulle afmetings van ledemate gebruik. Nou die eerste hiervan was die ellemaat. Daar is ook die palm wat hulle gebruik het, die handspan en die faam. Nou, julle kan dink dat hierdie was nie akkuraat nie, want die grootte van juffrou se hand en die grootte van jou hand is nie dieselfde nie, of die grootte van jou papa se hand of jou mama se hand is nie dieselfde nie. Daarom was hierdie nie so akkuraat nie. Nou vandag het ons eenvormige en presiese afmetingseenhede wat ons gebruik. Dis millimeter, sentimeter, julle ken dit, kilometer, meter. Nou, hier is 'n paar tipe meetinstrumente wat ons gebruik vandag om lengte te meet. Ons het 'n maatband, metaalmaatband, ons gebruik 'n liniaal en ook 'n vouwbare meterstok. Ons gaan nou eers kyk na millimeter en sentimeter. Nou, hierdie eenhede gebruik ons wanneer ons meet. Kom ons begin by millimeter. Nou hier het ek vir jou 'n liniaal van 15 cm lank. Nou as jy hom gaan vergroot, sal jy sien dat een van daai klein streepies is 1 mm. So as mens dit mooi gaan optel, gaan ons kan sien dat daar is 10 mm in 1 cm. Nou hierdie moet jy kan onthou. Dit is baie belangrik om hierdie te onthou. Nou, wat se items kan ons meet in millimeter? Baie klein items, soos wat ek hier vir jou gegee het. Dit is wanneer ons dan millimeter gebruik. Kom ons kyk na sentimeter. Nou, hier het ek vir jou 'n 30 cm lange liniaal. Ons gebruik dit gewoonlik in klas, wanneer ons opskrifte moet onderstreep. En soos jy weet, is daar in 1 cm 10 mm. Nou items wat bietjie groter is, kan ons in sentimeter meet, soos 'n skêr of jou selfoon of 'n koeldrankblikkie. Ons gaan nou kyk hoe om millimeter om te skakel na sentimeter en sentimeter om te skakel na millimeter. Nou wat belangrik is, wat jy moet onthou, is dat daar is 10 mm in 1 sentimeter. So met ander woorde, 1 cm is gelyk aan 10 mm. Kom ons kyk na ons eerste voorbeeld. Hier het ons 31 cm en ons moet dit omskakel na millimeter toe. So hoe gaan ons dit doen? Nou ons weet in 1 cm is daar 10 mm. So ons gaan dan maal met 10 mm. So ons volgende stappie gaan so lyk. 31 cm is gelyk aan 31 maal 10 mm en dit gaan wees 310 mm. So 31 cm is gelyk aan 310 mm. Kom ons kyk na ons volgende voorbeeld. Hier het ons millimeter en ons moet nou omskakel na sentimeter toe. 543 mm is hoeveel sentimeter? OK, so ons weet daar is 10 mm in 1 cm. So met ander woorde, ons gaan groepies maak van 10 mm. So ons moet hierdie 543 mm
in groepies van 10 mm indeel. So ons volgende stapje gaan so lyk. Jy gaan 543 mm is gelijk aan 540 mm plus 3 mm. Nou die 3 wordt in sy aparte groepie geskryf, hoekom? Want 3 is kleiner as 10 mm. Nou ons volgende stapje is om die 540 mm in groepies van 10 mm in te deel. So ons kan dan sê 54 maal 10 mm. So met ander woorde, 54 keer 10. So as ons 10 mm gaan indeel in 540 mm, gaan dit vir ons 54 gee. So ons gaan dit dan so skryf. Dan het ons 54 cm en 3 mm. Maar hierdie is nie ons finale antwoord nie. Ons gaan nou die decimale komma inskryf. Nou, om die decimale komma in te skryf, moet jy weet dat enige lengte wat minder as 10 mm is, kom na die decimale komma. So met ander woorde, 3 mm. Dit is kleiner as 10 mm. So ons gaan dan die decimale komma daar skryf. So dit is 54,3 cm. Ons gaan nou aanbeweeg naar die volgende meeteenhede en dit is centimeter en meter. Nou, hierdie eenhede gebruik ons ook wanneer ons meet. Kom ons kyk na centimeter. Ons het nou al gekyk na centimeter en ons weet dat ons liniaal wat ons gewoonlik gebruik in die klas is 30 centimeter lang. En ons kan bijvoorbeeld ons pennesakkie meet in centimeter. Nou wat jy moet onthou is dat daar is 100 cm in 1 meter. Kom ons kyk nou na meter. Hier het ek vir jou 'n metaal maatband en hy is 1 meter lang. Nou daar is 100 cm in 1 meter. So met ander woorde, 1 meter is gelyk aan 100 cm. Nou wat kan ons in meter meet? Ja, ons kan bijvoorbeeld ons bank in die TV-kamer meet in meter, of ons kan ons klaskamer se lengte of breedte meet in meter. Nou gaan ons aanbeweeg naar die omskakeling tussen centimeter en meter, en ook meter na centimeter. So, wat is baie belangrijk vir jou om te onthou? 1 meter is gelijk aan 100 cm. Hierdie is baie belangrik, julle. Kom ons kyk na ons eerste voorbeeld. Hier het ons 61 meter is gelijk aan hoeveel cm. So nou weet ons, daar is 100 cm in 1 meter. So wat gaan ons doen? Ons gaan maal met 100 cm. So ons volgende stapje gaan wees om het so neer te skryf. 61 meter is gelijk aan 61 maal 100 cm. En ons antwoord gaan dan wees 6100 cm. So 61 meter is gelijk aan 6100 cm. Ok, so wanneer ons van meter na cm toe gaan, maal ons met 100 cm. Kom ons kyk nou na ons volgende voorbeeld. 248 cm is hoeveel meter? Ok, so nou gaan ons van cm na meter toe omskakel. Wat gaan ons doen? Ons gaan die 248 cm in groepies van 100 cm indeel. Hoekom 100 cm? Want 100 cm is gelijk aan 1 meter. So ons gaan dit dan so skryf. 248 cm is gelijk aan 200 cm plus 48 cm. So ons het die 48 cm apart geskryf, want hy kan nie in 'n groepie van 100 cm ingedeel word nie. 48 cm is kleiner as 100 cm. Nou moet ons die 200 cm in groepies van 100 cm indeel en dit gaan wees 2 groepies. So ons gaan dit 2 maal 100 cm plus die 48 cm skryf. So dan is ons antwoord 2 meter
en 48 centimeter. Nou hier is nou mos nie ons finale antwoord nie, want ons moet die decimale komma inskryf. So, wanneer ons van centimeter na meter toe gaan, moet jy weet dat enige lengte wat minder as 100 centimeter is, kom na die decimale komma. So met ander woorde, 48 centimeter is kleiner as 100 centimeter, so dit kom na die decimale komma. So ons antwoord gaan wees 2,48 meter. Nou is het tijd voor ons activiteit en al hierdie activiteiten is in jou handboek. Nou graad 5, ek wil je net herinner, wanneer jy hierdie activiteiten gaan doen, asseblief doen het precies soos wat ek vir jou verduidelik het in hierdie aanbieding. Oké, jullie geniet het en lekker werk.